Hooglied 2 vers 6. Laat sy linkerarm onder my hoof wees en sy regterarm my omhels. Dit is nog steeds die bruid wat hier praat en hierdie is ook 'n gebed. In hierdie hoofstuk het ons nou al 3 verskillende goddelike tale geleer. Die eerste een, 'n verklaring. Hy is die appelbome onder die bome. Die tweede een, 'n getuienis. Hy het my in die wynhuis ingebring. Derde een, gebed. Verkoop en versterk my en ook laat sy linkerarm onder my hoof wees. Die gebed waarvoor sy vra is vir beskerming, die linkerarm onder die hoof. Laat sy kan veilig lê en die regterarm omhels haar. Gee vir haar genesing en doen ook baie meer subtiele aksies vir wat sy nie eens raak sien nie, soos die agter die skerm bederfies. Hooglied is vol van beloftes van beskerming, absolute beskerming. En ek het iewers gehoor dat dit vat 7 komplimente om 1 belediging te kanselleer. En ek glo ook, God het met 'n doel vir ons herhaalde beloftes gegee in sy woord. Die term, moenie vrees nie, word herhaaldelik in die Bybel genoem. Sekere bronne beweer is 365. En ek het dit gaan tel, maar ek het net by ongeveer 270 uitgekom. Maar ek wil eintlik hierdie storie vertel. 2 jaar terug het ek deur 'n baie spanningsvolle periode gegaan. En dit was tyd dat ek begin leef het dit wat ek vir almal preek. Maar ek het werklik gesukkel om die vreesgedagtes gevangene te hou. Ek het toe 'n tweedehandse Bybel gaan koop. En in eSword is 'n fantastiese hulpbron om Bybelstudies op te doen. Gratis aflaaibaar op die internet. Ek sal die link gee in die beskrywingsboks. Het ek gaan opsoek oral waar die term staan, moenie vrees nie, en dit gaan highlight in die Bybel. My eie persoonlike Bybel lyk al soos 'n inkleurboek, dis kom ek 'n nuwe Bybel daarvoor gaan koop het. Soms moet ons regtig desperaat wees vir God. Dit het my baie gehelp om net oor en oor die boodskappe te sien. Die eerste belofte van beskerming in Hooglied is die vergelyking wat die bruidegom tref, dat die bruid is vir hom so belangrik, soos die perde van Farao. En ons belangrikste item sal ons beskerm en versorg. Elkeen van Salomo se perde het 3 versorgers gehad per perd. So ek glo op 'n dieper vlak wys dit na die feit dat elke gelowige het ten minste 3 beskermingsengele. Nou weer die gebed wat sy bid dat die arms rondom hom moet wees, is ook 'n teken van beskerming. Maar kom ons praat nog meer oor beskerming. Let op dat omdat hierdie 'n gebed is, hoe meer spesifiek ons in ons gebede is, hoe meer sal ons God se hand sien. Dit kan fisiese beskerming wees waarvoor jy bid, soos in sekuriteit. Ek het al gehoor van mense, ek bly in 'n area waar daar baie mense wat op plotte bly, dat hulle bid elke aand dat God die beskermingsengelinge reg rondom hulle plot sit. En ek moet sê, daar's fantastiese verhale hier in ons omgewing van mense wat al vir 20 of 30 jaar lank op dieselfde plot bly en daar was nog geen probleme nie. En dat hulle ook nie sulke verskillike intense sekuriteit soos ek al by ander plekke gesien het nie. Maar jy kan ook bid vir ander beskerming. Ek is enkellopend en ek het 'n ruk terug gebid dat God my sal beskerm daarteen dat my hart nie breek nie. En hy is werklik getrou om my so te beskerm. God wil werklik elkeen van jou bekommernisse omdraai in 'n getuienis van beskerming. So gaan maak 'n lys van die dinge wat jou laat kwel en bid sy beskermende hand daaroor. Die regterarm. Die regterarm gee vir ons seëninge, die goeie dinge in die lewe. Al die agter die skerms dinge wat ons nie eers weet wat God vir ons voorberei het nie. In Efesiërs staan daar, God het dinge vir ons voorbeskik. In my oë is dit soos dinge wat hy vir ons beplan en ook in aksie stel, sonder dat ons eers daarvan weet. My een vriendin se seun is nou in matriek en hulle is besig om sy universiteitsloopbaan te beplan. Sy het besef dat die waarskynlikheid dat hy gaan 'n plasing kry in 'n koshuis is baie klein met sy huidige punte en die hoë standaarde van koshuiskering. So nou gaan sy 'n tweede besigheid begin om fondse in te samel vir hom, om 'n woonstel te kan bekostig. Net soos die ma alreeds proaktiewe oplossing het vir die probleem,
So glo ek ook God se regterarm is al reeds in werking met al ons probleme. Maar hier lê ook 'n waardevolle menseverhoudingsgeheim in. Sien jy raak die dinge wat jou geliefdes vir jou doen? Sien jy raak dit wat God vir jou doen? Ek het nou onlangs Gary Chapman se 5 tale van liefde gelees en ek glo dat baie van ons sien nie raak wat die ander een doen nie. En so lewe en praat ons verby mekaar. Indien jy nog nie die boek gelees het nie, sal ek dit baie sterk aanbeveel. Daar is ook baie oulike video's op die internet met kort opsommingkies van die boek. Implementeer dit so. 1. Geopende oë. Bid dat jy God se beskerming en genade sal raak sien. Jou liefde vir God sal outomaties verdiep en vergroot, meer jy sal begin besef wat hy alles vir jou doen. So bid dat jou oë sal open om dit meer raak te sien. 2. Eenheid. Jy kan aanhoudend bid vir eenheid tussen jou en jou geliefdes, dat julle meer dieselfde liefdestaal sal begin kommunikeer. Bid ook vir wysheid op hierdie onderwerp, sodat jy die wysheid kan hê om te identifiseer wat die ander persoon se liefdestaal is. 3. Kommunikasie. Bid en dink oor die regte versoeke gebede om te gee vir God. Bid sodat jy vir beskerming kan vra vir al op die areas waaroor jy bekommer. Ek dink werklik ons almal kan doen met 'n kursus in kommunikasie om te leer om die regte dinge van God te vra. Ek het in die begin van die jaar gebid dat God my meer sal leer om werklik mense lief te hê. En hy is so getrou in die skatkamers vol idees wat hy vir my gee. Dankie tog dat niks ons kan skei van die liefde van Jesus nie. Niks kan ons skei van hierdie beskerming nie. Niks kan ons skei van hierdie goeie seëninge wat hy wil uitstort nie. Ons moet dit net regtig raak sien en leer om reg te vra.